Goeiedag, my naam is Jan Smit, ek is een leraar by Rheimse Gemeente en het is my so lekker om vandag saam met julle in julle huis te kuier. Ek wil begin om vir allemaal wat financieel bydra by die gemeente uit my hart uit dankie te sê. Die feit dat julle bydra help ons om die mense in die gemeente, maar ook die gemeenskap, een verskil te maak. Vir die van julle wat ook nog wil bydra of nie besonder het nie, ons bank besonder is al in die einde van die video opkom. Nou, wie het geen stress nie? Wie bekommer hulle self nooit nie? Kinders. Het jou ooit een 4-jarige gesien wat een spasman sy rug het van stress? Of wat een panic attack kry, want nie weet wat gaan ons vanavond eet nie? Of oor die ekonomie bekommer, hoe gaan ons al die rekeninge betaal nie? Nee, hulle weet, hulle ouers sal vir hulle sorg. Net so weet ons ook dat God vir ons sorg, maar partykeer fokus ons op ons probleme en ons bekommer onsself oor ons probleme. Toe ek een kind was, omtrent 7 jaar oud in armoede, het ek elke woensdag my fiets kinderkrans toe gery. Dan mis die versies gedoen, die liedjes leren, een van my gunsteling liedjes gaan ek vir julle sing, want die van julle wat my al ken, weet ek's bals, dis het tussen vals en bas, maar ek gaan nog steeds vir julle sing, omdat het een van my gunsteling liedjes was, en ook nog selfs is. Kyk hoe daar die voelkies vlieg, hoog daarboe, sommer so, God laat al die voelkies vlieg, hoog daarboe, hy doen soveel meer vir my, ek sal altyd dankbaar bly, en my nie bekommer nie, hy is by my. Jammer dat julle die sang gehoor het, maar ek het nie besef dat ek eindelijk skrif gesing het nie. Kom ek lees het vir julle, ek lees het al in Matteus 6 vir ons sang. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle lichaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die lichaam as klere nie? Kyk na die wilde voels, hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie in die skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie meer waard as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur om te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? En wat bekommer julle julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies, hulle soeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pracht was nie gekleed soos een van hulle nie. As God aan die gras van die veld wat vandag nog daar is en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie? Julle klein gelowiges is. Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waar die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet toch, dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle self allereers vir die koninkryk van God, en vir die wil van God, dan sal julle ook al die ander dinge gee. Jesus praat hier so, en hy sê vir ons, ons moet self nie bekommer nie. Hy sê, ons kan nie een uur by ons leven byvoeg, as ons onsself bekommer nie. So ek en jy moet op 'n plek kom te sê, maar hoekom bekommer ons self? Want ek dink die probleem is, ons probeer het self doen. En ons moet elke en elke ons fokus verander. Ons moet nie ons fokus op ons probleme sit en daar bekommer nie. Ons moet ons fokus sit op God. Vrienden, kom ons wees eerlik. Bekommernis is deel van ons almal se lewens. Val nie tye wat ons vandag leef. Maar wat is bekommernis? Bekommernis is daai gevoel, daai ongemak en onsekerhede oor hierdie dreigende gebeurtenis wat in die toekoms kan gebeur. Of oor gebeurtenis wat in die verlede gebeur het. Nou, dit is normaal om daai gevoelens te hê, maar bekommernis raak 'n probleem wanneer dit inmeng met jou normale funksionering in jou lewe. As jy begin jou slaappatrone verander, jy slaap dalk glad nie of jy wil die hele dag slaap. Jou eetlus, jy eet dalk meer of jy eet dalk minder of jy eet dalk glad nie. Of jy begin jouself onttrek uit die sosiale lewe uit, weg van mense af, die hele tyd alleen jouself afsonder van mense af. En dis wanneer dit oorgaan en 'n fisiologiese probleem word. Dit veroorsaak dalk dat jy begin panic attacks kry. Dit veroorsaak fisiese probleme. Jy kry dalk 'n maagseer of 'n spasma in jou rug of rugpyn of konstante kopseer of jy voel die hele tyd moeg. En dit kan oorgaan in depressie in. En ons lewe in 'n baie komplekse wêreld. Kom ons wees eerlik. Daar's so baie om oor te bekommer. COVID-19, ekonomiese probleme, korrupsie in ons regering, misdaad, geweld, rassekonflik, jou finansies, jou kinders, jou kinders se toekoms, wat gaan gebeur, hoe gaan dit met jou gesondheid gaan? Nou, as ons in hierdie bekommernisse vasgevang word, kan dit jou lewe drasties verander. Nou, ek sê glad nie dat ons onsself nie moet bekommer nie. Ek probeer sê dat jy kan jou bekommernis beheer. Dit is normaal om jouself te bekommer, want as jy jouself bekommer, laat dit jou oorgaan in aksie. Maar as jy te veel langdurige bekommernis het, dan immobiliseer dit jou op die einde. As ons nie beheer is
van die bewuslike of onbewuslike deel van ons leven nie, wil jy jouself later amper sê erger probleme veroorsaak. Nie dat jy wil nie, maar jy probeer het amper half opcover, jy probeer hierdie emoties onderdruk, en ons noem dat jy act out. Jy draai dalk na drank, of dwelms, of pornografie, of jy begin 'n affair, of jy doen onophoudelike oefening, jy spandeer oormatige geld, of jy begin te dobbel. Al die aktiwiteite is amper een type van een manier om jouself te medicate, om hierdie bekommernisse en hierdie gevoel en hierdie onsekerheid en hierdie vrees probeer jy onderdruk. En die belangrike deel is, ons moet op God fokus en nie ons probleme nie. Ons moet onsself nie bekommer oor ons probleme nie, maar ons fokus op God sit. As iemand wat self 'n warrior is, wil ek dalk 'n paar goed net met julle dalk deel. Nie omdat ek 'n expert is nie, maar omdat ek self regtig struggle met hierdie goeters in my lewe. Eerstens, my eerste voorstel sal wees, praat met iemand. Verbaliseer dit, kry dit uit jou kop uit. Praat met iemand oor waar jy bekommerd is. As 'n mens oor goed praat en jy hoor jouself, dan sit jy daar buite en jy kan dit hoor en jy kan iets omtrent dit doen. Praat met iemand wat jy vertrou. Skryf 'n brief dalk, praat met 'n vriend of 'n vriendin of met familielede. Praat met God daaroor, bid hardop. Maar kry dit uit jou kop uit, want dis waar dit vasgevang raak in daai spin van bekommernisse, daai web binne in jou kop. Ek is bevoorreg dat ek vriende en vriendinne het wat ek regtig waar diep goed in my lewe mee kan deel. Ek is ook al 13 jaar deel van 'n mannegroep waar ons lewens met mekaar deel en mekaar ondersteun. En dan is ek net deel van 'n klein groep waar ons as gesinne mekaar ondersteun en mekaar help, waar mense in vertroue met iemand kan deel en sê, maar dis regtig hoe ek op die oomblik voel. Dit is waar ek myself bekommer. Ons hoef nie altyd net heilig te wees nie. Almal van ons sukkel daarmee. Maar as jy met iemand dit deel, en dit moet iemand wees wat jy vertrou, maar moet ook nie laat dit jou keer dat jy glad nie met iemand deel nie, want jy dink jy kan iemand vertrou nie. Die tweede ding wat ek wil voorstel is dat jy ontspan. Ergens moet jy ontspan in jou dag. Ons dink, hoe meer gejaagd ons is, hoe meer ons multitask, as jy op jou laptop werk, terwyl jy eet, terwyl iets anders te doen, en jy nog 'n audioboek luister, doen jy meer. Maar die navorsing wys jy doen nie, jy doen eintlik minder. Ons moet op plekke kom waar ons ontspan, waar ons afvat. En dit gaan nie net vanself gebeur nie. Jy gaan op jou foon iets bestel of jy gaan op jou dagboek moet sit om te sê, maar ek moet ontspan. Meeste van ons werk van die huis af. En as ek met mense praat, sê hulle werk eintlik harder nou van die huis af as voorheen. En dis juist daar waar ons ritmes gaan moet inbou om te ontspan, om breuke in te bou. Want andersins gaan jy uitbrand. Andersins gaan jy nie vol kan volhou nie. Ons almal moet ergens 'n tydjie afvat. Vat 'n tyd af, gaan stap 'n rukkie buite. Vat etenstyd. Sit ordentlik, eet stadig. Moenie die hele tyd jaag nie. Ons Afrikaners het ongelukkig groot geword met die idee dat ledigheid is die duiwelse oorkussing. Nou daar's 'n groot verskil tussen niks doen nie en om 'n breek te vat of om te ontspan. Selfs Jesus het homself afgesonder om in te plak by God in sy dag, om 'n breek te vat en by God uit te kom. Elkeen van ons kort ook daai breuke in ons lewe. My derde voorstel is, plaas jou fokus op God. My lewensvers is Psalm 46 vers 10 en ek moet gereeld vir myself opsê wanneer ek myself kry dat ek begin stres of bekommer. Psalm 46 vers 10 sê, wees stil en weet ek is God. Ek leer nog daagliks om oor te gee aan God, om hom te vertrou en te weet dat hy God is. Hy het my onvoorwaardelik lief en ek kan hom ten volle vertrou, want hy gee om vir my en hy sorg vir my. Want sien, my natuurlike denkpatrone waarmee ek groot geword het, is om altyd op die negatiewe te fokus, op die probleme te fokus, om my gedagtes altyd laat weghardloop van 'n worst-case scenario. Nou maak nie saak wat iemand sê nie, mense kop hardloop baie keer vooruit. Ek sukkel baie keer om in die moment te wees. Ek overthink, ek het analysis paralysis, ek moet myself herinner die hele tyd om een dag op 'n slag te leef en om God te vertrou, want hy is in beheer en hy sal voorsien. Want as ek aan my bekommernisse fokus of ek hardloop met al my probleme, kan my gedagtes so ver hardloop en my liggaam gaan deur daai fisiologiese experience, ek skei daar hormone af asof dit gebeur. En dit maak 'n mens by einde siek. Paulus moedig ons in Filippense aan om al ons vrese en begeertes aan God bekend te maak. Ek lees af ons Filippense 4. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend.
en die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Niks anders kan vir ons daai vrede bring nie. Die vrede wat alle verstand te boven gaan. Dit lig uit wat ek in die eerste punt gesê het, is om met iemand te praat, en wie beter as om met God te praat. Wees eerlijk en dra al jou probleme na God toe. Kom na hom toe en deel dit met hom. Gebed is nie net een ritueel of een gewoonte. Gebed is een hartsgesprek, wat jy met God eerlijk kan praat. David, as jy Psalm sê, het eerlijk met God gepraat, en hy was bekend as een man na in Godse hart. Hy het nie mooi gebedjies opgesê nie. Hy het eerlijk gepraat. En as ons eerlijk praat en ons vrees en ons begeertes voor God bring, dan kan hy vir ons al vrede gee. Nou, ons het besluit om Augustus maand, een maand van gebed te maak. En ons als gemeente gaan sondag die 23ste om 9:30 saam bid op Zoom. Ons sal in die week meer inligting daar deurgee en die details daarvoor deurgee en die adres ook op Zoom om te gaan. Nou, Paulus skryf hier die brief van Filippense terwijl hy in die tronk is. So dit gaan nie goed met om die oomblik nie. Maar hy het geleer om op God te fokus en nie sy probleme. Net twee verse verder skryf hy, verbly jou in die Heer. Paulus' gemoed word nie bepaald door sy omstandighede nie, maar door sy verhouding en sy vertrouwe op God. Hy sit sy fokus op God en nie sy probleme nie. En dit is hoe hy daar vrede kry, wat alle verstand te boven gaan. Nou, ek wil nog baie groei hierin. Bijvoorbeeld, hierdie portret hier achter my maak my mal. Dit is nie die portret wat skeef is, dit is die engel waar die kamera op is, en ek kry nie die foon reggedraai nie. So nou moet ek die hele tijd in my kop dink, is, kan allemaal sien die dinge skeef. So nou het ek het gesê, nou is dit al buiten, ek het gewerbaliseer en nou voel ek beter. So is dit jou plaag baie jammer daarover. So ek sikkel nog nie meer, ek praat nie asof ek een expert is nie. Maar ek gebruik hierdie drie voorstelle om my te help om bekommernis in my leven te hanteer. En Jesus gee ook vir ons raad in Matteus 6 verder in vers 33 lees ek vir ons. Nee, beywer julle allereerst vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al die dinge gee. Jesus sê, ons moet nie onsself bekommer en die hele tijd in bekommernis sit nie, maar ons moet ons fokus op God sit en sy koninkryk, dan sal al die dinge vir ons gee. Nou die ou vertaling praat van soek eerst die koninkryk van God. Nou waar begin die mens te soek? Nou hoor mooi sê Paul Frits dit, hy sê, in order to seek first the kingdom, we must begin by seeking first the king, his praise, his purpose and his plan. Die koninkryk van Jesus, wat hiervan gepraat, is nie noodwendig een fysische koninkryk soos in Engeland of so nie. Jesus bedoel hiermee, ons moet vir God eerste stel, dis Godse wil, sy heerskappy moet ons soek in ons levens. Dit help nie dat ons ons fokus op ons probleme en bekommernisse sit nie, maar ons moet ons fokus sit op Jesus, die koning en sy koninkryk, en hy sal vir die res sorg. Dit gaan oor totale vertroue, totale oorgee. Net soos kinders, hulle ouers totaal vertrou dat hulle vir hulle sal sorg, moet ons glo dat God vir ons gaan sorg. So ek weet nie waar jy vandag is nie, waar jy jouself bekommer nie, maar ek weet net al waar jy sit, kom ons maak ons oë toe, kom ons word stil, kom ons fokus op Jesus ons koning, kom ons vat ons oë net rukkie weg van ons bekommernis en ons probleme af en goed wat om ons gebeur en kom ons plaas dit op hom, kom ons sit net so dan bid ek vir ons. Dierbare Here, dankie dat U in beheer is, dankie dat U vir ons sorg, dankie dat ons belangriker is as die veldlelies en die voeltjies wat daar buiten is, en U tot vir hulle ook sorg. Here, daar is so baie goed in ons levens gebeur, daar is COVID, daar is die lockdown, daar is mense wat financieel sukkel, verhoudings wat sukkel. Here, ek weet nie wat in elke persoon sy lewe aangaan wat nou hierna luister nie, maar ek bid dat hulle sal aanraak daar wat nou is, dat hulle fokus op U sal sit, en dat hulle sal weet, U gee om, U is onvoorwaardelik lief vir hulle, U hoor hulle gebede, en die gaan van die vrede gee wat alle verstand te boven gaan. Help ons Here om ons vertrouwe en ons focus op U te sit. Help ons Here om ook as Christene U wil te soek en U koninkryk eerste te soek en dit sal uitleef na buiten toe. In Jesus naam. Amen.